Hy is hoe sy lyk. Hallo my sopnat mense. Julle, dit is een van die mees excitingste video's wat ek vir julle gaan maak in 'n baie lang ruk. Ons gaan Mexican candy maak. Oh, I love this for me. Julle weet nou al hoe lank het ek die chamoy sauce gesoek en die Tajin spice. Ilse, our friend from Spice Canvas, het vir ons uitgesort. En sy het vir ons die lekkertjies gestuur. Dan het ek ook 'n sak lekkers wat ek by die by gekoop het. So kom ons maak dit. Ek nou al my bywinkel lekkers hier gooi. Julle weet mos ek love Mexican candy en Eva is soos in between, maar sy is nou excited om dit weer te taste test. So lekker. Was 100 lekkertjies lekker daar. So baie. Wel, ek moet sê Spice Canvas is die plug, want sy gee letterlik vir jou 'n Mexican candy starter kit. Ek bly mos nou in Worcester en hier is baie min mense wat Mexican candy verkoop. So now I must make my own. Okay julle, nou gaan ek my Tajin sous opgooi. Okay, as die sous nou op. Nou gaan ons die Tajin spice opgooi. Oh, gaan ons sommer genoeg opgooi, want ek love die spice. Dat is wat die Mexican candy vir my so lekker addictive maak. Ah, now you shake it, shake it, shake it, shake it, shake it, shake it until kingdom comes. Jy skud dit lekker sopnat. Ooh, hier spat die sous. Let me see. Ooh, I think she needs more spice. She needs more spice. Now we shake her again. Daai is die lekker Mexican candy is in the shake, meisie. Okay, I think we must taste now. En hy is hoe sy lyk. Lekker sopnat. Sopnat. Okay, julle, dit is nou my eerste keer wat ek Mexican candy maak and I must say, it came out sopnat, hoor. Hy was nou hier by ons, so ons gaan nou lekker taste test. Julle, ek het nou al baie Mexican candy geproe, so ek wil nou myne ook rate. Julle kan mos onthou al dat mos daar in die Kaap ook gewees. Oh, nee? laas jaar, toe try ek dit vir die eerste keer. Ja, die tweede een nou. Oeh, toe gaan ons viral vir Mexican candy, hoor. Can go first. Wys vir hulle wat jy gekies het. I have the ring. Ring. So nice. Dit is sopnat. Ooh, My meisie. boeta kan dit doen, wat? Ooh, meisie. There, guys. Ooh, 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 ooh. Jo, julle is so lekker soet. En so lekker suur en ek hou van baie spice, soos lekker souterig ook. Ooh, daar is my twee, as 'n saakie en 'n dingetjie. Gaan nog 'n bietjie spice opsit. He loves spice. Boeta, jy Ooh, geselligheid oorheers. Altyd. Die spice. Ooh, ek dink dit is waar as die video gaan eindig, anders gaan ek nou die hele bak opeet. Maar as jy dit laat staan, obviously trek die flavors mos nou meer in en dan is dit meer sopnat. But I think I will rate my own Mexican candy a hele 50 out of 10. Dis sopnat. Love you. Bye. Very nice. Julle, my sister taste ook nou. My tande kan maar pyn, I will not stop eating. Sy het nou al klaar die bak tot daar geëet. Is baie, baie nice, hoor. Maar ek is nie 'n fan van sulke goed nie.